joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. Okay. I've got the joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, down in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart. What else you got? I've got the peace that passes understanding down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got the peace that passes understanding down in my heart. Where? Down in my heart to say. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus. I've got the wonderful love of my blessed Redeemer way down in the depths of my heart. Where? Down in the depths of my heart. Where? Down in the depths of my heart. I've got the wonderful love of my blessed Redeemer way down in the depths of my heart. Where? Down in the depths of my heart to stay. Let's and I'm go. So happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart, down in my heart. And I'm so happy, so very happy. I've got the love of Jesus in my heart.
kom maar dan ons nou vier spesiale gaste wat saam met hulle gaan kom. So die vier spesiale gaste kom saam vorentoe, kom staan by die ooms hier voor. En terwyl hulle vorentoe kom, Suster Sylvia, kom staan hier langs my. Nou kom staan elke vriend met 'n oom uitkies. Besluit wat se oom laat jy die beste. Niks persoonlik nie. En vanoggend, terwyl die kindertjies instap, daar's 'n liedjie wat in my hart brand vanoggend en dit is This Joy That I Have. The Good Lord Came To Me. So sister, gaan vervolg ons weg voordat ons bid. This joy that I have. Peter, dankbaar is ons. So kom wat ons oor sluit, staan op jou voete, staan ons oor saam sluit, dan vertrou ons volk met op jou vir offerande, maar dit maak nie saak of jy kan gee of jy kan gee volgende nie. Dit maak saak dat jy vanoggend die Here ervaar. Dis ons begeerte. So kom ons staan net so ons bid saam. Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het vanoggend, Here, om kind te kan word. Om vanoggend uitspattig te kan raak in die vreugde wat U vir ons gee. Ja, Here, die wêreld probeer om dit weg te neem. Die wêreld probeer alles, Here, om ons te straf en om dit weg te vat van ons af. Maar wanneer ons in U geanker is, Here, is daar niks wat hierdie vrede in ons kan wegvat nie. Daar is niks wat hierdie vreugde in ons kan wegvat nie. Daar is niks wat ons kan stop om gelukkig te wees nie, omdat ons weet U gaan terugkom op die wolke, Here. Ons eer U daarvoor. Vader, dankie vir elkeen wat vanoggend in die offerande mandjie kan ingooi. Dankie vir elkeen wat vanoggend die voorreg het om te kan gee, Here, want dis 'n voorreg. Here, wat dankie ook vir die wat hier sit, Here, wat vanoggend net kom en hulle gee hulle hart vir U. Want dis meer kosbaar as enige hoeveel hy gaan. Ons eer U vanoggend, ons loof U vanoggend en ons prys U daarvoor, want U is getrou. En Jesus sal maar leef. Almal wat glo sê, amen. Amen. Ek het 'n rede. Ek het 'n rede.
mooi gemaak. Maar vanmorgen wil ik die wat vanmorgen onder 100 jaar oud is. Allemaal wat onder 100 jaar is, kan vanmorgen lekker kunnen verblijven. Want ons gaan vanmorgen die Heere dien met ons lichaam. Maar hij sê, die is sy tempel. Nie met klip gemaakt nie, maar dit is God sy tempel. So ons gaan vanmorgen ons verheerlik vanmorgen met hierdie tempel om die Heere te dien. Thank you.
came down from above. On the first day, he told me just what to say. On the first day, he taught me just how to pray. Met my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Ek is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag. Want ek dra die belt van die waarheid, die helmet van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel. Die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek veg is onse boer. Ek vind my krag in die Here, in sy woorde, in sy mag. Is gevul met sy vrede, met sy liefde, met sy krag, want ek dra die wêreld van die waarheid.
die goeie nuus te deel. Die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek weg is God se woord. Die belt van die waarheid, die helmet van verlossing, die skoene van bereidheid om die goeie nuus te deel. Die harnas van geregtigheid, die skild van geloof, die swaard van die gees waarmee ek weg is God se woord. Ek ken nie die moves, ek gaan sukkel. Jylle het nie gesê.
trek uit. So baie, so baie maatjies in die huis van die mens. Dit is ons baie baie. Hierdie juffrou se hart klop chocolates. Sommer so doof, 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 doof. En ek nou nog die heebie-jeebies, maar ons het dit weer getrek. As dan nou sport in jou bloed is, het dan sport in jou bloed. Ons moet ons kinders maar op die veld hou, dat hulle speel en dan buiten kom en al die lekker dinge doen. Baie, baie dankie vir elke ouder, elke ouma en oupa, wat hulle kinders vanmôre van die huis gaan doen. Dit is absoluut wonderlik. Soms moet ons soos kindertjies word, en as ons kinders word, as die Here daar, dan bless hy vir ons, soos wat hy ons vanoggend bless. Ek is self 'n ouma, en jy moet nou op jou knieën bly vir jou kinders. Oumas, oupas, ek weet die knieën werk nie so lekker nie, maar ou kussentjie werk. Kussentjie, haal my ou kussentjie uit, daai kussentjie en ons bid, ons bly op ons knie. Ons is ons kinders se gatekeepers. Probeer ons bid vir ons groot kinders om hulle kinders groot te maak en vir ons klein kinders. Dis ons werk om is my voorreg nou om gaan te bid. Ek dink daar is nou een paar verrassings op pad, maar vir die verrassings om te gebeur, sal ons nou ons oor moet toe maak. Verstaan ons dit. So, kinderkies, kyk gaan of die juffrou, ons gaan nou met liewe Jesus praat. Jy weet ons praat, soos dat ons allemaal praat. Maar nou moet ons respect wys, en hoe doen ons dit? Wat doen ons? Wat is die regte ding om te doen? Wat wys mama en papa vir jou in die huis? Om jou oogies toe te maak. Want ons gaan nou koning van alle konings praat. En om respect te wys, maak ons ons oog toe. Ek wil nou sien of jylle kan oog toe maak. Ek wil sien, niemand mag nie roem nie. Almal sy oogies nie toe. Ek sien nog ook oogies. Oogies. Dit is baie mooi. As jylle neem ons een vader en wonderlijke sit om die troon te nader. Dankie Heere, dat ons vanmôre soos kindertjies kan word. Dankie Heere, dat U vir ons so ongelooflik lief is. Dat U vir hierdie kindertjies so ongelooflik lief is. Heere, wat bid vir ons kinders van ons dorp? Ja Heere, dat is dinge nie buiten wat so lekker is nie. As beproewinge, Heere, ons bid vir elke kind van ons dorp. Dat U vir hulle nabij sal wees. Dat U die Heilige Gees sal stuur. Om hulle die goeie richting aan te wys. Heer, ek bid vir elke ouer van ons dorp. Om goeie besluite te neem vir hulle kinders. Om een voorbeeld te wees vir hulle kinders. Of vir hulle kinders te wys. Hoe dit moet wees om een kind van die Here te wees. Bid vir ons oumas en oupas. Wat vir ons kinders. Bid vir ons oumas en oupas, Heer, dat ons op ons knieë sal bly vir ons klein kinders. Dat ons sal weet. Dit wat ons doen, doen ons vir ons kinders. Heere, seën vanmôre se diens, seën die woord wat vanmôre gaan uitgaan. Ek bid spesiaal vir ons besprekers wat die werk gaan doen. Heilige Gees, ons vra dat U nou agter die kas sal inklim, dat U hulle sal ontvou, en dat die woorde wat hulle gaan spreek, dit alles sal wees, tot eer en verheerlik van die Heilige Naam. En ons allemaal sê, Amen. Dat is sy. Unicorn!
dan gaan hy, maar ek sê nou steeds aan Jonathan, mag my mama my vertel wat ek gaan nou eers
afscheid wil ek jou uitnooi, kom kuier saam met ons hierna binne in die saal, daar is lekker koffie. Ek wil jou uitnooi vanavond om 6:00 raak met my suster aan, daar is geen stoor nie. Kom vanavond om 6:00, kom luister na die woord van die Here, kom kuier saam met ons, kom maak dit saam met ons lekker. Kinders is altyd welkom in die kerk, al is dit bietjie chaos, ons like dit. Kom ons gee vir ons kinders nog 'n lekker applaus. Dit is welkom daai tyd om foto's te kom neem saam met Benny en Elsie, Benny en kyk as jy wil. En so as iemand die foto's saam wil hê, kom ons staan so, ons ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal voor jou uitgaan en vir jou 'n weg voorberei. Kom ons gaan hierdie week in en ons kyk uit vir die Here. Down in the depths of my heart.